5 vaststraps, rechtstreeks vanaf Laurensburg Wynlandgoed op Somerset West. Mens kan sien, Brink Botha se lewe is musiek. En omdat ek ook 'n musiekaanhanger is, dra ek graag hierdie vaalhoed. Soos wat die Brink Botha Orkees hulle vaalhoedens aan het voordat hulle die vaalhoed se baas liedjie gaan speel, wat al gespeel is van Tuka se tyd. Ek dink deur Jaapie Loubs en hulle. Gee lekker hande klap vir Brink Botha en die liedjie Vaalhoed se baas. Nou ja, Jaapie Loubs het die liedjie seker nog nooit so gehoor nie. Wat dink jy, Rikus? Ja, en Kosi Sikilele is op noot gespeel. Wel dan. Hoor hierso, nee, Brinkie, jy seker die konsertina speler en ek mag dit maar sê met die mees unieke styl wat ek al ooit in my lewe gehoor het en die liedjie was sharp, sy tempo was lekker, dit was gemaklik, baie mooi. Dankie, Rikus. Jaco. Julle gaan beslis die ander kompetisie in hierdie reeks baie goeie opdraande gee. Ek is mal oor julle almal se musiektalent. Julle is almal pyk op julle instrumente. Ek het gewag vir daai onderklere van die vrouens wat hier gaan trek na julle kant toe. Julle het geraak, man. Hulle het geraak. Oli, het julle die subtiele oorgang gehoor van die rock na die lekker boereskommel? Soos jy al bezig gesê het, hy skommel die Costina. Brink, briljant. So, briljant Brink. Mens sou dink, Jimi Hendrix sou graag hier wou wees vanavond, soos wat jy in Kosi Sikelele daar aan die einde speel.